Goeiemôre. Ek weet nie waar jy jou vandag bevind nie. Ek weet nie wat jou omstandighede is nie. Maar ek wil graag vanmôre vir jou die volgende sê. Die hand van die Here is nie te kort om jou te help nie. Daar is geen situasie buite sy bereik waarin hy kan ingryp en jou omstandighede verander om jou te kan deurdra. Dit is die God wat ons aanbid. 'n Liefdevolle Vader wat omgee en wat belangstel in jou. Ja meneer, ja mevrou, ja jong mens. God stel intens in jou belang. Hy gee werklik om. Nou wil ek dan vanmôre vir jou sê dat God jou liefhet met 'n onuitputlike liefde. Ek wil graag saam met u lees uit Klaagliedere 3 vanaf vers 22. Dit is die goedertierenthede van die Here dat ons nie omgekom het nie. Want sy barmhartighede het geen einde nie. Die Lewende Bybel vertaal dit as volg: Die Here se getroue liefde hou nooit op nie. Ag, kan ek dit herhaal? God se getroue liefde hou nooit op nie. Dan sê vers 23: Hulle is elke môre nuut. U trou is groot. Kom ons stel dit so 'n bietjie anderste. Sy getrouheid is oneindig groot. En dan wil ek ook aan u voorhou Matteus 6 vers 11 wat sê: Gee ons vandag ons daaglikse brood. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Ek wil dan graag met u gesels rondom hierdie gedagte: Groot is u getrouheid, Here. Groot is u getrouheid, Here. In 'n wêreld waar seisoene verander en ons ondervind hoe dat mense ons baie keer teleurstel en omstandighede soos die wind kan verander, bly God dieselfde. Sy beloftes verval nooit. Dit staan vas tot in alle ewigheid. Sy liefde raak nooit op nie en sy genade verloor nooit sy krag nie. Selfs wanneer ons ontrou is, bly God steeds getrou. Nou kan ons vir mekaar die volgende sê, dat ons leef in tye van onsekerheid. Mense is onseker rakende die toekoms. Ons omstandighede kan so vinnig verander. Ja, te midde hiervan bly God dieselfde. En dit is belangrik dat ek vanmôre klem daarop lê, want u sien, te midde van dit wat ons beleef, moet ons 'n anker hê om aan vas te hou, anders te slaan die storms van hierdie lewe ons van die rotse af. En is die moontlikheid daar dat ons onsself kan verdrink in omstandighede. God se getrouheid is en bly egter sy kinders se anker. Het jy al die volgende vraag gevra? Hoe gaan ek deur hierdie dag kom? Here, hoe gaan ek deur hierdie week kom? Hoe gaan ek deur hierdie jaar kom? My omstandighede is so donker en so duister. Here, ek is moedeloos. Wat staan my te doen? My antwoord daarop is: bid. Praat met jou hemelse Vader daaroor. Nou, dit bring my by die gedagte van Matteus 6 vers 11, waar die Here Jesus aan sy disippels voorhou hoe hulle moet bid. En dan sê vers 11 vir ons: gee ons vandag ons daaglikse brood. En weet jy wat my dadelik opval van hierdie teksvers is? Hy sê nie gee my vandag my daaglikse brood nie, maar wel ons brood. Jy sien, in gesprekvoering met die Here is daar nie ruimte vir selfsug nie. As ek moeg is, bid ek: Here, gee ons vandag krag. Want daar is ook ander boeties. Daar is ook ander sissies wat ook moeg is. Wat ook probleme het. Wat ook krag nodig het. En daarom praat ek met my hemelse Vader as my voorsiener. Maar hy is ook ons voorsiener. Daar is nie plek vir selfsug nie. Ek dink aan my medeboetie en sussie wanneer ek bid. Hy dra ons. Daar is mos ook ander wat moeg raak. Miskien voel jy dalk emosioneel en geestelik uitgeput, hartseer. Dan bid jy en jy praat met jou hemelse Vader en jy sê: Here, lig ons gees vandag. Vader, help ons om deur hierdie dag te kom. Dra ons asseblief. Opmerklik is dit in die Onse Vader dat die woordjie ons telke male opduik. Dit sê: gee ons vandag. Here, vergeef ons ons skulde. Here, lei ons nie in versoeking nie. Wat 'n mooi voorbeeld is dit om in elke dag vir jou medeboetie en sussie te kan bid en te kan besef dat ons het 'n hemelse Vader wat belangstel en wat omgee. Ja, hy stel in jou as persoon, as individu belang. Maar hy stel ook belang in jou medeboetie, jou medesussie, medegelowige. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Dit is ook vir my opmerklik dat hy praat van gee ons vandag. Hierdie oomblik. Weet jy dat God weet wat jy nou nodig het? Baie keer dink ek sou dan lekker gewees het as ek so gebed kon bid en ek sê: Here, hierdie jaar wat nou voorlê, as U nou vir my kan voorsien en onderneem en ek weet dit sal gebeur. Weet jy, dan wonder ek of ons dan die res van die jaar sal bid. Maar hier kom die Here en hy praat met jou en met my en hy bring ons tot die besef dat ons het hom elke dag nodig. Ja, God het dit so gewil dat u en ek in afhanklikheid elke dag na hom moet kom. Hoekom? Want hy is ons anker. Hy wil graag ook jou stem hoor. Is jy bereid om elke môre, elke dag jou afhanklikheid teenoor hom te bely? Dis sê: Here, U weet wat my behoefte is. U ken my hartseer. U ken my finansiële probleme. U weet van my liggaamlike omstandighede. Sal U my aanraak? Here, my oë is op U gefestig. U is my rots, U is die God op wie ek vertrou. Is jy bereid om dit te doen? Ek dink daar is sekere ankers waaraan u en ek moet vashou. En ek vind dit in die woord van die Here. En wel in ons skrifgedeelte. Ek noem dit aan u. God se getrouheid rakende my verlede, rakende jou verlede, is vir my van kardinale belang. En soms moet ons so vir 'n oombliekie stil word voor die Here en net weer in herinnering roep wat hy al vir ons gedoen het. Hoor wat sê Psalm 119 vers 90. U trou is van geslag tot geslag. God se belofte staan vas. Hy sal nooit sy beloftes verbreek nie. Onthou jy hoe hy jou al deur die storms gedra het? Hoe hy al vir jou voorsien het? Hoe hy jou al beskerm het? Sal die God wat jou gister gedra het, dit nie ook vandag doen nie? God se getrouheid vir vandag is so kosbaar. Matteus 28:20 sê: Ek is met julle al die dae. Gister was hy daar. Vandag is hy hier. Môre is steeds daar. Ook dit hou hy in die holte van sy hand. Sy genade is elke oggend nuut. Dit is vars. Weet jy Toe die volk daar in die woestyn was, het God vir hulle elke dag voorsien. Daar was elke dag vars manna. En soms wil u en ek teer op die gister en die eergister, terwyl die Here vir jou sê, weet jy, ek het elke dag iets nuuts vir jou in stoor. Vandag wil die Here vir jou krag gee vir vandag se uitdagings. Ja, brood vir vandag. Dan het ek ook hierdie sekerheid dat God se getrouheid ook strek in die toekoms. Hy bly getrou, al sou ons ook ontrou wees. En ek het hierdie verdere sekerheid, niks kan my van sy liefde skei nie. Ek bou my hele lewe rondom hierdie gedagte van God se karakter. Hy is liefde. Hy is genade. Hy is my krag en my sterkte. Hy is my wysheid. Hy is my vrede. Ja, hy is die fontein van lewe. Hy is die een wat ek elke dag nodig het. Elke dag is daar nuwe krag vir die dag. Nuwe genade vir al ons foute wat ons mag begaan. Die teleurstellings wat ons mag deurgaan. God is daar om ons deur te dra. Ja, hy gee vir ons nuwe hoop. Nie net vir vandag nie, maar ook vir die toekoms. Ons kan rus in die wete dat God, die God wat ons gister gedra het, ons ook vandag sal dra. En dit vir altyd sal doen. Mag ons te midde van onsekerheid en verandering vasgryp aan hierdie goddelike waarheid. Groot is u getrouheid, Here, aan my. Dankie, Here, vir u vrede, vir u voorsiening, vir u beskerming vir my as mens, maar ook vir my familie. Dankie dat u oor ons die wag hou. Dat u vir ons 'n vader en 'n vriend wil wees. Groot is u getrouheid, Here. Ek wil dit maak 'n belydenis van geloof. Ek glo dit, ek weet dit en ek ondervind dit. Die getrouheid van die Here staan vas tot in alle ewigheid. Here, ek vertrou U met my verlede. Weet U, daar is soveel hartseer in ons verlede. Daar is baie keer 'n onsekerheid van die verlede en ons wil dit die toekoms indra. Ons het baie keer ander teleurgestel. Ons het soveel kere misluk in die verlede. Maar weet jy dat God in sy liefde ook gedeel het met ons verlede, met al ons swakhede, met al ons skuld. En die woord van die Here sê vir ons, hy vergewe ons en hy dink nooit weer daaraan nie. Kan ek dit so stel? God begrawe ons verlede. En dan ek rus in die hede met die wete dat God is hier vir my, vir jou. Sy krag is onuitputlik. Sy liefde onbeskryflik groot. En dan het ek 'n hoop vir die toekoms. Ek weet wie my vandag gedra het, is ook môre daar vir my. Hy is die onveranderlike, die sterke God wat jou en my sal dra. Waar bevind jy jou vandag? Is jy dalk moedeloos? Dalk hartseer? Dalk bekommerd? Ek wil jou bemoedig. Elke dag sal God vir jou voorsien. Hy sal jou deurdra. Wil jy nie ook maar bid? Here, gee my vandag my daaglikse brood nie. Here, gee ons vandag ons daaglikse brood. Here, U weet wat hierdie brood se naam is. Dalk is dit liggaamskrag. Dalk is dit vrede. Dalk is dit blydskap. Ek weet nie wat jy nodig het nie, maar God weet. En dis vir my genoeg. Wil jy nie hierdie brood vanmôre oplig na die Here toe sê, Here, dit is my brood se naam vanmôre. Gee dit asseblief vir my. Dan hierdie sekerheid volgens die woord van die Here. Sy genade is elke oggend nuut. Dit is vars. Ag, mag jy sy vrede en sy liefde op 'n besonderse wyse ondervind in die week wat voorlê. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U getrou bly, al is ek ook swak. Dankie dat U liefde en U genade elke oggend nuut en vars bly. Dat U my opbou, dat U ons deurdra en krag gee. Mag dit dan so wees, dierbare Here, dat ons lewens sal spreek van U liefde en U getrouheid. Dat ander die lig van U woord en van die kosbare Heilige Gees in ons lewens sal sien en dat ons getuienis sal spreek van die feit dat ons die pad saam met U stap. Opnuut wil ons sê, dankie vir U getrouheid. Dankie dat U onveranderlik is. Dankie dat U ons Vader en ons vriend is. Lof, eer en dank aan U tot in alle ewigheid. Amen. Onthou, niks kan jou van God se liefde skei nie. Hy is daar vir jou. Aanbid hom, loof hom, prys hom, staan uit jou omstandighede op en bely: Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy sal vir my gee my daaglikse brood, vars elke oggend uit die hand van die Here. Vrede vir jou. Jy moet mooi loop. There's so much going on around me, and I'm not so sure I like the things I see. Looking through the eyes of unbelief, it's hopeless. But the one who holds my hand says, trust in me. Trust in me when you know you're sinking. Trust in me when things start falling apart. Trust in me, I will never leave you. Trust in me, and you'll have peace in your heart. Sometimes my life is like a whirlpool, as I go on spinning round so endlessly. But in the middle of my whirlpool there's a stillness, for I hear a voice that's saying, trust in me. Trust in me when you know you're sinking. Trust in me when things start falling apart. Trust in me, I will never leave you. Trust in me, and you'll have peace in your heart. If I could climb the highest mountain, if the world and everything belonged to me, I could never really find true satisfaction. For the one who made it all said, trust in me. Trust in